So ons het hierdie plastiek boompies wat in potte staan daar by ons op die stoep en met hierdie vreselike winde van verandering hier in die lockdown tyd, het hierdie boompies elke keer omgeval en dan is dit 'n vreselike lawaai en is 'n baie vuil bedryf en Ricolette kry toe die breingolf om hierdie boompies te plant en ek dink toe dis briljant want in die wintertyd kan enige tuin doen met 'n bietjie groen. So sy plant toe nou hierdie plastiek boompies en te mooi en ons dink nie eers wat gaan gebeur as die winde aanhou waai, en het het gewaai, en die boompies het plat gewaai. En dit het my laat dink aan regte plante, en aan groei, en geloof. Goeiedag vriende, ons is bezig met 'n reis deur Handelinge, en ek is oortuig dat so iets kan gebeur, as ons hierdie reis met toewyding aanpak. Dit kan ons help om diep wortel te skiet, want dis wat regte plante doen. Hulle skiet diep wortel, hulle is geanker, en as die winde kom, as die storms kom, ek onthou een vriend van my, het die liedjie altyd verkeerd omgekry. Die liedjie is mos, as die lewe storms woedend om jou slaan, hy het altyd gesê, as die lewe om jou storm, moet jy woes om jou slaan. In elk geval, as die winde kom, as die storms kom, kan ons diep geanker wees in Jesus, en ek dink Handelinge kan ons help, want dit is die story van Jesus, wat Lukas vir ons skryf. Sodat ons het kan ken, sodat ons kan deel wees van dit wat Jesus nog steeds aan die doen is. So ek is so bly jy het vandag ingeskakel en as dit jou eerste keer is, ons pak het so aan. Die eerste deel van ons reis leer ons die volgende gedeelte in Handelinge ken. En ons steek gewoonlik 'n kers aan, want hierdie story gaan oor Jesus. En terwyl ons hierdie story luister en oor vertel, ontmoet hy ons. So ek wil jou uitnooi as jy 'n kers het om saam met my aan te steek en dan gaan ons saam bid en dan gaan ons luister na die story en die story net 'n bietjie beter leer ken. Kom ons steek saam 'n kers aan en dan bid ons saam. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u gister en vandag en tot die ewigheid dieselfde Jesus is. En dit wat u in Handelinge gedoen het, is wat u ons vandag nog roep om deel van te wees deur u Heilige Gees. Seën ons tyd saam. Dankie vir die voorreg. En terwyl ons ook nou luister na dit wat Lukas skryf oor u, Here, vul ons met u Gees. Ontmoet ons. En soos hierdie kers 'n simbool is van u teenwoordigheid, Here, dat dit elkeen van ons se belewenis sal wees. U is teenwoordig in hierdie story, maar ook in ons lewens. In die naam van Jesus. So ek wil jou uitnooi om in aanbidding dan te luister na vandag se gedeelte. Dit is 'n opsomming van Handelinge 5 en hoofstuk 6 tot by vers 7. Luister in aanbidding. Luister met jou verbeelding, leef jou in en dan gaan ons ook nou kyk hoe onthou ons die story, want dis wat die eerste disippels gedoen het, hulle die story van Jesus vertel en geleer ken deur dit te onthou. Ons noem vandag se story tekens en tempels. Daar was 'n man Ananias en hy en sy vrou Safira het besluit om hulle eiendom ook te verkoop soos van die ander disippels gedoen het. Maar hulle het van die geld vir hulle self gehou en net 'n gedeelte van die geld vir die apostels gegee om vir die gemeente te sorg. En hulle het gejok daaroor. Petrus, deur die Heilige Gees, het geweet wat hulle doen. En hy sê vir Ananias, hoekom het julle toegelaat dat die Satan dit in julle harte sit om te jok? Was die grond nie julle sin om daarmee te doen wat julle wil nie? En toe julle dit verkoop, was die geld nie julle sin nie? Hoekom het julle gejok? Julle het nie vir mense gejok nie, julle het vir God gelieg. En Ananias en Safira is op daai dag dood. Die mense in die gemeente en in die dorp wat gehoor het van dit, het 'n geweldige diep respek ontwikkel. En in daardie tyd het daar 'n klomp tekens en wonderwerke deur die apostels plaasgevind. Soveel so dat mense uit ander dorpe en stede siek mense na Jerusalem toe gebring het en hulle het gesond geword. En menigte mense, baie mans en vrouens, het deel geraak van die gemeente. Nou toe die hoofpriester en die tempelleiers van dit hoor, was hulle gevul met jaloesie.
en hulle die apostels gegryp en in die tronk laat gooi. Maar daai aand kom daar engel en maak die tronk deure oop. Lei hulle uit en sê vir hulle, julle moet in die tempel gaan staan en julle moet al hierdie woorde van die lewe vir die volk vertel. En die apostels het dit gedoen. Volgende oggend vroeg was hulle al in die tempel. Intussen het die hoofpriester al die leiers van die volk laat by mekaar kom en hy gaan laat haal toe die apostels en die mense wat hulle moes gaan haal kom terug met die boodskap. Ons is seker die tronkdeure was gesluit. Toe ons nou daar kom is die wagte nog voor die deur. Maar toe ons die deur opmaak, toe is daar niemand nie. En die hoofpriester is verlee en terselfdertyd kom daar 'n man na aan en sê die mense wat julle in die tronk laat gooi het, hulle staan in die tempel en hulle leer die volk. Hulle stuur toe die tempelhoof en versigtig gaan haal hulle die apostels, bring hulle na die vergadering toe en die hoofpriester en die leier sê, het ons nie vir julle beveel, julle mag nie meer in die naam van Jesus praat nie. En Petrus sê, ons moet meer aan God gehoorsaam wees as aan mense. God het hierdie Jesus wat julle laat kruisig het, leier en verlosser gemaak. Hy gee vir Israel bekering en vergifnis van sonde en ons is sy getuies en die Heilige Gees wat hy vir ons gegee het. Die hoofpriester en die leiers was so kwaad, hulle wou die apostels net daar doodmaak, maar daar staan toe 'n man op met die naam Gamaliel. Hy was 'n gerespekteerde fariseer en hy sê, as hierdie dinge wat hier gebeur nie van God afkom nie, sal het vanself ophou. Maar as dit van God afkom, pas op dat jylle nie nou teen God stry nie. Die leiers luister toe vir Gamaliel en laat die apostels toe net slaan en beveel hulle toe weer. Hulle mag nie in die naam van Jesus praat nie. Maar die apostels het elke dag in die huise en in die tempel die goeie nuus, die evangelie verkondig dat Jesus die Christus is. En al hoe meer mense het disippels geword. Daar ontstaan toe klagtes, want die Grieksprekende Jode sê, ons weduwees word oorgeslaan as het by die daaglikse versorging kom. En die apostels hoor van dit en hulle bring al die disippels by mekaar. Hulle sê, ons kan nie nou ophou om vir mense van Jesus te vertel om die tafels te bedien nie. Wat julle moet doen is kies 7 mense en hulle moet vol van die Heilige Gees wees en hulle moet hierdie belangrike werk doen. Die disippels het ingestem, dis 'n goeie besluit en hulle kies toe 7 mense en die apostels het vir hierdie mense die hande opgelê en vir hulle gebid en hulle het aangegaan met hierdie belangrike werk. En nog meer mense het die boodskap van Jesus gehoor. Baie mense het disippels geword, deel geword van die gemeente en baie van die priesters het gehoorsaam geword aan die geloof. Amen. So om ons te help om net die story te leer ken, onthou herinnering is 'n goeie ding, kom ons kyk na 'n paar vrae, kyk of jy het kan antwoord, en op hierdie manier, soos die disippels, leer ons die story van Jesus beter ken. So, eerste vraag, wat het Ananias en Safira besluit om te doen? Hulle het ons besluit om van die eiendom te koop, maar om van die geld terug te hou. Hoe het Petrus geweet van dit wat hulle gedoen het? Deur die Heilige Gees. Wat was so erg volgens Petrus aan wat hulle gedoen het? Hulle het vir God gelieg. Wat was die effek op die mense toe hulle gehoor het wat hier gebeur het? Dis nou met Ananias en Safira wat met hulle gebeur het. Daar was 'n diep respek. Die ou vertaling sê 'n vrees het oor mense gekom. En toe die disippels, die apostels moes 'n klomp tekens gedoen en wat het gebeur met die hoofpriester, wat het gebeur toe die hoofpriester die apostels in die tronk laat gooi het? Het ons 'n engel gekom en hulle uitgelei. Wat het die engel vir die apostels gesê? Hulle moet in die tempel ingaan en hulle moet al die woorde van die lewe, van hierdie lewe, vir die mense leer. En toe het hulle ons die apostels weer laat roep en vir hulle gevra, hoe kan hulle in die naam van Jesus praat en wat wou die leiers van die volk met die apostels doen toe Petrus sê dat Jesus die leier is en dat hulle saam met die Heilige Gees sy getuies is. Kan jy onthou wat wou hulle met die apostels doen aanvanklik? Hulle wou hulle ons laat doodmaak. En toe het Gamaliel ons opgestaan en gewaarsku, miskien stry hulle teen God. En wat doen die leiers toe met die apostels?
hulle het hulle laat slaan. Wat het die apostels elke dag in die huise en in die tempel gedoen? Dink gou mooi, hulle was gedreig, wat het hulle elke dag gedoen? Die evangelie verkondig dat Jesus die Christus is. Kan jy onthou wat die Jode het begin kla, omdat die disippels nou so baie geword het, het een sekere groep Jode begin kla, die Grieks sprekende Jode, ne? Want hulle weerwees is ons oorgeslaan. En toe sê die apostels ons, hulle moet 7 mense kies, en wat doen die apostels toe met die 7 mense wat gekies is? Het vir die hande opgelê en vir hulle gebid, en dan aan die einde van die story noem Lukas een specifieke groep mense wat gehoorzaam geword het aan die geloof. Wie is hulle? Baie van die priesters het gehoorzaam geword. Wel dan, ek hoop jy het volpunte, maar in elk geval is nie een begripstoets nie, dis net dat ek en jy kan onthou hoe die story geloop het. So vriende, voor ons oorgaan na deel 2, waar ons dieper in die story inklim, wil ek jou nooi om deel te neem aan die volgende liedjie, dis een gunsteling in ons gemeente, ek in my huis, sal die Here dien en het pas hoef my by die story van Handelinge, want dis ons familie, ons huis, die huisgesin van die Here se story. En terwijl ek van dit praat, wil ek jou toch uitnooi. Jy weet nou al, en as jy nie weet nie, wil ek gauw vir jou inlig, ons het vandag een inry nagmaal geleentheid, by wie dan nou was se faciliteite, kom neem asseblief deel, dis tussen 11 en 1, en dit gaan een speciale geleentheid wees, waar ons net weer begin reconnect in ons gemeente. Ek sien so uit om saam met jou nagmaal te gebruik, jou te bedien ook daar so. So, as jy nou die video moet pause en later eers saam kyk weer, is het reg, maar asseblief moet nie die inry nagmaal geleentheid mis nie. As jy nog tyd het, great, ons sing saam, of ons neerie saam, of ons neem deel op wat die manier ook al aan die volgende liedjie. Ek in my huis sal die Here dien. Ek in my huis, dit is die story wat Lukas vertel in Handelinge. Van een huisgesin, een familie. En vriende, in die antieke wereld was het baie, het het baie voorgekom, dat as een familie, as een eenheid saamlewe, lewe hulle ook uit een beersie uit. En dis wat ons hier kry. Disciples het van hulle extra eiendomme verkoop, hulle het nog steeds eiendomme gehad in Jerusalem, anders te waar die gemeente geblei. Hulle het van hulle extra eiendomme in ander dorpe verkoop, geld gebring, sodat die apostels vir die gemeente kan sorg. Hulle lewe uit een beersie uit. Die skaal van dit wat hier gebeur was ongekend, want in die vorige hoofstuk het ons al gehoor, die 5000, daar was net 5000 mans alleen. Wat nog te sê, vrouwens en kinders. So dis een paar groot familie wat uit een beersie uit lewe. En dis in hierdie story, die story van een familie, waar die story van Ananias en Safira afspeel. En dis een moeilike story, ongemaklik. En ons moet dink, hoekom sal Lukas hierdie story skryf? Hy het oor die 30 jaar se verhale wat hy kan vertel, maar hy vertel hierdie een, want dit is vir jou en my belangrik. As ons wil weet, wat doen Jesus deur die Heilige Gees, dan gaan ons die story van Ananias en Safira moet ontvang. Dit is ongemaklik, maar as iemand wat vir jou lief is, vir jou iets ongemaklik sê, dan kan het ons lei tot groei. Ons het ons net al gepraat van groei en plante en diep wortels. So kom ons ontvang hierdie ongemaklike story. Ek terg altyd en sê, Lukas is nie net 'n dokter wat skryf nie, hy gee ook 'n voorskrif. Kom ons ontvang hierdie story en ek wil vra, kom ons maak nie nou 'n ingewikkelde redenasies. Is het die Here wat die mense doodgemaak? Ons het gedink die Here gee bekering en vergifnis. Ons het dit dan nou net gehoor in die story. Hoe werk het dan nou, dat hulle nie kon bekeer nie? Is dit die Satan, want hy het hulle harte gevul? Hoe het hulle gesterf? Kom ons raak nie nou betrokke by daai ingewikkelde redenasies nie. Sit hom net op die rakkie, ons kan ander keer oor dit miskien praat. Kom ons maak ook nie dat die story net gaan oor, dis belangrik om die waarheid te praat nie, want dan mis ons die punt van die story. Ek sê jou wil uitnooi om hierdie story te sien, as hoe Lukas die story van die nuwe tempel vertel. Het gaan alles hier oor, hier is God se nuwe tempel, hier is waar hy woon, waar hierdie familie, hierdie groep gelowiges wat as 'n eenheid leer lewe
hier woon die Here. En als je die story van tempel het, dan maakt die story van Ananias en Safira sin, anders sin, maar het maakt sin. So kom ons kyk naar die story van die tempel. Misschien het jy dit nie geweet nie, maar die story van die tempel gaan direct saam met die story van Jesus as koning. En ek wil gauw weer die belofte saam met jou lees. Reg aan die begin, toe God vir David beloof het, hy gaan een koning gee wat vir altyd koning gaan wees. Hoor wat sê hy vir David. Ek lees vir jou saam, dis 2 Samuel 7. Ek sal jou nakomeling wat uit jou lichaam sal voortkom laat optree en sy koningskap bevestig. Nou tot daar kan ons miskien dink, dit is Salomo. Hy sal vir my naam een huis bou. Salomo het die tempel gebou. Ek sal sy koninklike troon bevestig tot in ewigheid. Hier kom een ander dimensie. Ek sal vir my vader wees, hy sal vir my een seun wees. Hier besef ons, hierdie profesie is eindelijk oor Jesus. Hy word die seun van God genoem, hy is die Christus, hy is die gesalfde koning, dit is mos wat die apostels die hele tyd sê, die evangelie verkondig hulle dat Jesus die Christus is. So as Jesus dan nou die koning is, kan dit wees, dat hy ook nou die tempelbouwer is. Onthou jy die belofte? Hy sal vir my naam een huis bou. En vriende, dit is precies hoe Lukas die story van Jesus vertel. Hy is nie die Christus nie, hy bou ook nou deur die Heilige Gees vir God, een tempel, een woonplek. En as jy die story het, maak die story van Ananias en Safira sin, want die woonplek van God was nog altyd een plek van geweldige heiligheid. En daar is honderde stories wat nou by my opkom. Ek denk aan Jakob. Jakob wat in Genesis 28 al met sy kop op een klip aan die slaap raak en hy sien die hemel is oop en die engel is op die leer op en af die heerlijkheid van die Here. Hy skrik wakker, hy sê, ek het nie geweet, hierdie is een verskriklike plek nie. Dis die huis van God, hy noem het Bethel. En dan sê hy, dis een poort van die hemel. Die tempel is een plek, die huis van God, dis mos die tempel, is een plek waar hemel en aarde connect. Vreemde gedachte, he? Maar dit is een geweldige, heilige plek. Hoor bykie in Psalm 46, hoe word Jerusalem die Godstad, want dis waar die tempel was, hoe word dit beskryf? Die heiligste van die wonings van die Allerhoogste. Hoor jy die geweldige heiligheid? Tempel en heiligheid. Dit was so dat die hoofpriester een keer per jaar in die Allerheiligste ingegaan het. En dan het hy klokkies aan sy rok gehad en het touwie om sy middel, sodat as daar dinge fout was en hy dood neerslaan, dan sal hulle hoor die klokkies lei nie meer nie en dan sal hulle hom aan die touw kan uittrek. 'N geweldige plek van heiligheid, want dit is waar God se heerlikheid woon. Ja, God is alomteenwoordig, maar hy het 'n spesiale woonplek, sy tempel. En wat Lukas nou vertel is, dis wat Jesus besig is om te doen. Hy is besig om 'n nuwe tempel te bou en dit is hierdie familie. En vriende, dit pas by wat ons al gehoor het, nee. Dit pas by die uitstorting van die Heilige Gees. Jesus in die hemel, Heilige Gees op die aarde. Is een plek waar hemel en aarde verbind. Maar waar is dit? Is dit by die tempel in Jerusalem? Nie by die gebouw nie, by die familie. Vier uit die hemel, onthou jy in die Ou Testament, vier by die tabernakel, dis die selfde story, oor en oor. Hier is waar God nou intrek met sy heerlikheid. Hier is sy naam. Sy naam is gekoppel aan hierdie familie. Hierdie mense wat as 'n eenheid leer lewe, en dis nie maklikie, hier stry die Grieks sprekende Jode al klaar, en hulle is allemaal Jode en hulle stry al klaar, die ou kultuur, lyne wat so diep loop, nee, dis nie maklikie, het gaan nog moeiliker raak as die nie Jode begin gloei, jy gaan dit sien, maar dit is waar die tempel nou is, ons kan nie nou sê, ok, maar kry julle vir julle 'n kerk, en ons het ons kerkie, as jy so ietsie, God het net een woonplek, en dis die familie, dis wat Jesus besig is om te bou. Petrus sê in hoofstuk 4, hy is die hoeksteen. Die hoeksteen van wat?
van die nieuwe tempel. Oor en oor is dit die story wat Lucas vertel. Hierdie familie is die nieuwe tempel. Hier is nou die plek waar hemel en aarde bij elkaar kom. Hier is heiligheid. Want dis waar God woon. En wat gebeurt toe Ananias en Safira dood neerval? Daar kom, ons vertaling sê nou vrees, een baie diep respect oor die hele volk. Maar ek wil nou hê, jy moet mooi hoor, want heiligheid gaan saam met heerlijkheid. Toe die mense die respect kry, toe begin daar allerhande tekens plaasvind deur die apostels. Soveel so, dat mense van ander dorpe afkom en hulle siekes bring hier na die stad toe, en hulle word gesond. Dis vreemde stories, maar selfs as Petrus se skade wie op iemand val, word hulle gesond. Want dis die plek van Godse heerlijkheid. Dis die plek van lewe. Hier is die Skepper God nou weer, hy woon hier deur sy Skepper Gees, en jy kan verwag dat hier lewe gaan wees. Die story van die tempel, geweldige heiligheid, groot respect, groot kracht, groot lewe. Een van my gunsteling stories, ek dink is in nummer 17, waar hulle die priesters moes kies. Wat een stam uit die 12 stamme gaan nou die priesters wees vir die tempel. Toe moes al die stamme se keries nou daar in die tabernakel in, dit was nou die eerste tempel, daar in die tabernakel, en dan gaan daar een teken wees, wat een stam gaan nou die priesters wees. En Aaron se kerie daar, in die tent, word die dooie kerie levendig. Dit begin bloeisels dra, dit vorm amandels, en die amandels word ryp. Want in Godse heerlijkheid is daar nieuwe lewe, groot heiligheid, groot respect, groot beloftes, groot kracht van nieuwe lewe. Vrienden, dit is wat het beteken om kerk te wees, en ek sal graag een bykie met jou wil gesels verder, oor hoe leef ons die story verder. Maar dis die story van Ananias en Safira. Die story van wat gebeur as Godse tempel nou mense wat een familievorm is. En as hierdie mense lieg, lieg hulle nie vir mense nie. Hulle lieg vir God. Nooit weer het al mense dood neergeslaan. Maar ons kan nie die story vergeet nie. Want dis wie ons is. En dis wat Jesus aan die doen is. Hy is besig om een tempel te bou. Groot heiligheid. Groot beloftes. Van nieuwe lewe. Ek wil uitnom na die volgende liedje te luister, treffende lied, luister vir die woorde van familie wees, maar ook die woorde van herstel, en dan praat ons oor hoe leef ons die story verder. Dit is vir my een wonderlike lied hierdie, en dit is so beskrywend van wat Lucas hier skryf. Ons is een familie, maar in hierdie familie is daar die belofte van nieuwe lewe, van herstel. So vriende, ons het in die tweede deel gekyk, hoe werk die story? Kom ons kyk nou een bykie, na hoe leef ons die story verder. Hierdie story het geweldige implikaties vir my en jou. Ek denk in die eerste plek gaan ons moet anders leer dink oor kerk. Ons het groot geword in Suid-Afrika, die kerk is die huis van die Here, en ons hoor nou, dis reg, Jesus gaan vir God een huis bou, dis waarmee hy besig is, maar Jesus bou nie gebouwe nie. Hy bou een familie, mense wat in eenheid leer lewe. Johannes sê so treffend in 1 Johannes 4, niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, woon God. Dis wat die woordjie bly beteken mos. Bly beteken nie net, hy is die hele tyd by jou nie. Hy woon daar. Waar? Daar waar ons mekaar lief het. Vrienden, ons verbintenisse met ander gelowiges, dis daar waar God woon. Dis in die verbintenisse, Jesus sê, wat 2 of 3 in my naam saam is. Daar is die tempel. Die tempel is nie in my hart nie. Die tempel is nie een gebouw nie. Die tempel is in die saamwees van gelowiges. En terwyl die kerke nou sukkel om oop te maak, die gebouwe, miskien moet ons weer dink. Miskien is hierdie die beste tyd om weer te dink, wat was kerk bedoel om te wees. Ons kan ons nou nie besluit hoe ons die story verder wil skryf nie. Die story wat ons skryf moet ons nou pas by die story hoe Lucas het skryf. En Lucas skryf nie 'n story van in die eerste plek gebouwe nie, maar van 'n familieboom.
een family tree van waar nieuwe leven kan komen. En vrienden, hoor dit, verwacht dit, smag dit. Smag je nu ook naar nieuwe leven, nietmakende leven, die leven van God? En dis wat Lucas schrijft: in die familie het die Skepper God, door sy Skepper Gees, nieuwe leven gebring. Onthou jy verlede week se boodskap van Petrus? God het beloof door al sy profete, hy gaan alles niet maken. Die niet maak het begin. Smag jy nu ook samen met mij na nieuwe leven in ons eigen gezinnen, in ons gemeentes en in ons gemeenschap? Maar die heerlijkheid van die Heere woon in sy tempel. Die Heilige Geest woon in sy tempel. En dis vandaar wat nieuwe leven gebring word. Ek en jy kan nie meer bekostig om ons verbintenisse met ander gelowiges gering te ag nie. Ons het nodig, ons dorp het nodig, dat die lichaam van die Heere een is, dat ons sy tempel kan wees, dat sy Gees dinge niet kan maken. En vrienden, die belofte van herstel gaan saam met die diep respect. Ons het groot geworden in Suid-Afrika met kerk en respect gaan saam, maar voor mij voelen die respect, met alle respect gesê, was een verkeerde respect. Dit het afstand gebring. Ons vrees die Here, soos die Bijbel sê, maar ons sit om baie ver. Hoor, die story van tempel is niet ver nie. Dis hemel en aarde wat verbind. Jezus in die hemel, die Heilige Gees hier op aarde een. En ons in hom. En hy in ons. Nie afstand nie. God woon nou hier. Dis een respect omdat die Heere hier is. Nie een respect wat omver sit. En ons gaan weer, ek denk in ons samenleving het ons het nodig. Ons het baie respect verloor. Maar misschien was dit een reactie op een verkeerde respect. Misschien als ons die rechte respect terugkrijgt. Ik denk die mensen voor wie ik die meeste respect heb, is ook die mensen met wie ik die meeste zal deel in vertrouwen. Zo heb ik nou klomp goed gezegd. Maar kom ons gaan hier die week verder. En ik wil jou vragen: kom ons bid, kom ons denk, kom ons luister, lees, kom ons doen alles in ons vermoeien om ons koppen en ons harte om hier die ding te krijgen. Ons is nou sy tempel. En van hier gaan God dinge niet maak. Kom ons vraag dat hy ons help. Here, baie dankie, dat u dier die Heilige Gees bezig is om die tempel te bouwen met mensen, en dat u ons een familie maak, en dat u hier woon. Here, dit was u keuse, dis hoe u die story skryf. En dankie, Here, dat u ons deel maak van die story. En help ons om met groter toewijding en ja, met die rechte respect met die story om te gaan. Leer ons weer, Here, dat ons kan nie ons respect vir u skei van respect vir u familie nie. Vergewe ons waar ons van kerk iets gemaakt het, waarna toe ons kan gaan, amper soos verbruikers. En help ons om weer ons rol in u tempel te ontdek en te vervul. En Here, ons glo u beloftes, dat waar u heerlijkheid woon, sal nieuwe leven begin. U sal dinge herstel, dis u belofte. Help ons om dan u tempel te wees, zodat u kan doen wat u beloof. Hi julle, Marius en Mirsha hier, saam met Tim en Tam van die Vida Kinspan. Hey guys, as julle enige gebedsversoeke het, laat weet ons net, want ons het een baie goeie gebedsspan, wat graag saam met jou wil bid. En ek wil graag al die kinders nooi na Vida Kids online. Dit is vir voorskool tot graad 4 en vir Vida Kids skeiertyd. Dit is vir graad 5 tot 7. Dit is sondagoggende 8:00 op ons YouTube en Facebook blaaie. Yes, en ons het 'n lewe net byeenkomst, dit is vir jong mense, deur jong mense, op 'n sonoggend 6:30, so dit is vir tieners en jong volwassenes, sien jou daar. Ja, en dan soos julle weet, ons mag nou in groepe by mekaar kom, so ons wil jou uitnooi,
kyk ons bijeenkomsten saam in groepe. Van volgende week af gaan ons juist vraag aan die einde van ons bijeenkomsten sit, zodat jy vraag het om met jou groep te kan bespreek, nadat jylle saam die belevenis gekyk het. Ja, ons gaan ook binnenkort gaan ons Zoom gesprekke hê met Gerard vir ons die retelling doen. So, laat weet ons as jylle dit wil bywoon. Yes, so as jylle wil deel wees van een groep, laat weet ons. En dan sit ons jou in een groep. Ja, en ons wil net weer eens baie dankie sê aan elkeen van julle. Ons het klomp dinge wat ons bezig is mee, hulp wat ons aan vreselijk baie mense verleen, en klomp producties wat ons op die internet kan sit, as gevolg van julle getrouwe bijdra. En dankie dat julle dit vir ons moontlik maak om aan te hou om Godse goeie nuus te kan deel, en aan te hou om sy koninkryk te bou. En ek wil julle dan laastens uitnooi na vandagse inry nagmaal, tussen 11 en 1, hier sal by die kerkgebou. Sien julle daar. Bye. Write your story, write your story. Write your story, write your story.